Ek is Michelle, ek is 41 jaar oud, oorspronklik Suid-Afrikaner, gebore in die Vrystaat. Ek is nou woonagtig in Windhoek, Namibië. En wat ek vir 'n lewe doen, ek is 'n mediese-verteenwoordiger en geniet dit vreeslik baie. Ek dink wat my laat inskryf vir Plaasjapie is dat dis iets wat ek bietjie vir myself doen. Ek het gesê ek gaan in hierdie kompetisie inkom en myself bietjie eers te sit en dit doen vir myself en seker maak dit gaan suksesvol uitdraai. Ek sal net so goed op die plaas aanpas as wat ek in die dorp gaan aanpas. Ek dink die geld sal definitief goed handig kom. Ek sal dit seker maar belê of ek sal dit belê in 'n huis. Dit is wat ek sal doen.